Ons lees vir die laaste keer saam uit Johannes Johannes 21 vers 24 en 25. Dit is daardie disipel wat van hierdie dinge getuig en hierdie dinge geskryf het en ons weet dat sy getuienis geloofwaardig is. Daar's nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. As dit een vir een neergeskryf sou word, sou die wêreld self, dink ek, die boekrolle wat geskryf sou word nie kon bevat nie. Uiteindelik in hierdie laaste opmerkings maak Johannes nou vir ons baie duidelik we daardie geliefde disipel is. As hy sê daardie disipel is die een wat hierdie dinge geskryf het, dan verwys hy na daardie disipel wat Jesus gevolg het op die strand in die vorige verse. Dit is die geliefde disipel Johannes. En dit is daardie einste disipel wat van hierdie dinge getuig het. Hy, die skrywer van die boek, getuig van die werke en die woorde van Jesus net soos Johannes die doper aan die begin van die boek Johannes. En hierdie dinge wat hy skryf, is geloofwaardig, want hy is immers die geliefde disipel, een wat deel was van die binnekring mense van Jesus, een wat daar was om dit te sien, om dit waar te neem en om daarvan te vertel. As hy sê ons weet dat dit geloofwaardig is, dan kan dit hier verwys na die mense wat die boek lees, maar dit beteken waarskynlik hy self. Hy verwys na homself as hy sê ons weet. Dis 'n manier om te skryf. Dis 'n manier om te bevestig dat hy weet dit wat hy geskryf het is waar. En hierdie getuienis wat Johannes geskryf het, is onmiddellik aanvaar in die vroeë Nuwe Testamentiese kerk as geloofwaardig. Daar's geen dispuut, daar's geen twyfel daaroor dat Johannes 'n geloofwaardige getuie was en dat hy 'n geloofwaardige getuienis vir ons weergee nie. Hierdie dinge wat hy geskryf het, is maar net 'n seleksie, is maar net 'n paar werke is maar enkele vertellings, enkele woorde van die Here Jesus Christus. Daar's nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Vroer in die boek het ons gelees, daar's nog baie ander tekens wat Jesus gedoen het. Maar hier stel Johannes die versuur 'n bietjie wyeer oop en hy sê daar sien net baie ander tekens, wonders wat hy gedoen het nie, maar baie ander dinge. Vir hom as disipel van Jesus was sy oogmerk nie om vir ons te vertel van alles wat gebeur het nie maar sy oogmerk is dat ons mag glo in die seun van God. Ons moet kyk na sy werke, sy perfekte werke, sy opstanding uit die dood. Ons moet luister na die woorde wat gesê is oor hom en sy eie woorde sodat ons uiteindelik mag glo in die Logos, die seun van God wat na die wêreld gekom het, die lam van God, die Pasga-lam wat geslag is vir ons sondes. As al hierdie dinge van Jesus een vir een neergeskryf sou word, sê Johannes Dan dink hy sou die wêreld self die boekrolle wat geskryf sou word nie kon bevat nie. In ander woorde wat hy hiermee vir ons sê is hierdie boek Johannes die boek wat hy geskryf het is maar 'n klein deeltjie, is maar 'n klein werk uit die biblioteek van Jesus Christus se almagsweerke. Johannes wil nie hierdie boek afsluit op daai noot van selfverheffing nie. Hy wil nie sê kyk vir my, ek is daardie disipel wat van hierdie dinge skryf nie. Nee, hy wil die boek afsluit en sê kyk vir Jesus Christus. En jy moet weet daar's nog soveel dinge wat hy gedoen het, so baie, so baie almagswerke, soveel woorde, maar ek het maar net 'n klein bietjie daarvan vir jou kom gee. Ek Johannes het maar net 'n stukkie daarvan vir jou kom vertel. En my oogmerk Net sê Johannes is dat jy mag weet wie Jesus is. Kom ek lees net vir ons die eerste paar verse in Johannes 1 sodat ons nou met een groot sirkel terugkom by die doel van hierdie boek Johannes. Johannes 1 vers 9. Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan. En tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het gekom na wat syne was en tog het sy eie mense om nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie, ook nie uit liggaamlike drang nie, ook nie uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. Onse Vader wat in die hemel is, U almagse werke kan nie geskat word, kan nie gepuil word nie, kan nie getel word nie. En tog kon ons in hierdie boek iets van u Ie almag sien, kon ons iets van u Ie werke en u heerlikheid sien, kon ons die stem van die seun van God hoor, hoe Johannes daarvan vir ons vertel het en getuig het. Hemelse Vader, wil U deur die Heilige Gees tog in ons werk sodat ons hierdie woorde mag aanvaar, sodat ons in U sal glo, sodat ons mag weet wie die Here Jesus Christus is. Amém.